Baie welkom by Ovie-Vibz. Sê my eers, wat is julle name? Ons ding aan die kant. Viljoen. Jaco, Viljoen. En Melissa, Viljoen. Sjoe, so ons het 'n familie van musikante hier. Wat gaan julle vanavond vir ons doen? Wat is 'n liedjie? Ovie-Vibz. Oh, wow. Ja, ons doen 'n liedjie saam, 1000 Years. En ek speel die gitaar akoesties en Melissa. Sing, sy het my gevra om saam met hom te sing. Ek sing. Dis sy. Sjoe, en is daar rede hoekom jy spesifiek die twee liedjies gekies het? Ek het die saam vir jou gekies. Oh, wow. En ek is net mal oor die liedjie, my baie mooi liefdesliedjie. En die akoestiese gitaar is my baie mooi en is iets wat ek kon reg kry. En is my special song dat ek kon sing, maar is a ultimate love song, is for 1000 years. Well, this is beyond eternity enkel voor ons, nee. So is my baie special. Sure, maar jy was diep vanavond. Wel, die thema van die concert is Concert for a Cause. Mm. So ons kyk hier na die gemeenskap en na buiten, liefde en hoop en so. Wat is die kommentaar, enig iets positief kan hulle vir mense sê daar buiten? Ek gaan net sê, ons moet hoop hê, a change is coming. Ons moet net reg wees vir dit. So ek het baie hoop skielik na gisteraand, so ek het manne aanby gewoon, so het vol fire daar weer. So ja, daar is hoop in ons land, ja. So, dit is al 'n bietjie klisjé, maar liefde wen en ons moet net onthou ons meer mens, as jy nie jouself eers stel altyd nie, as jy altyd ander mense kan eers stel en liefde kan wys en selfless wees, dan sal jy ook liefde ontvang. Sure. En net iets laastens is wat ons gisteraand het geleer, dit is be an agent of change. So, begin met jouself, en as jy 'n impak in iemand se lewe kan hê, kan daai persoon weer. Ek bedoel, die ou wat ons aangepraat het, is nou die pastoor van 'n kerk met 20,000 mense, en die ou wat sy lewe geraak het, is een oukie wat hom net geraak het. En kyk wat sy impak het, hy nou aan mense, so hy sê net, be an agent of change. As julle baie geld het, kom ons sê, net 100,000 rand, wat sê julle daarmee gedoen het? Baie speelgoed koop. Baie speelgoed, wat is die bespeelgoed? Is nie genoeg hier, maar ek sal het benut om my hele gesin Disney World te vat. Dit is my droom, ja. So, hele gesin, Orlando, die origin, Orlando Disney in die VSA. Ek is bekeer meer boring, ek sal eers al die skuld afbetaal. Alles uitsoort, want jy kan nie gaan spend, ek sal nie kan spend, maar ek sal begin. Ek sal nie kan rustig gaan met vakantie gaan, as ek nie alles uitgesoord het wat moes uitgesoord word. Jy wil wel die admin nie meer. Ja, ja. Dat sê, baie dank jylle. Dankie. Sien uit naar jylle items vanavond. Dankie. For a thousand years, I love you for a thousand.
come to this.